Kom spandeer die dag saam met my. Vroeg op en besig om Bybelstudie te doen. Vandag lees ek uit Psalms uit. Pak my gymsakke gou in, maak seker alles is daar en ook my gymkaartjie reg is. Ek vat twee van gunsteling saam om te stort. En check in die gymkaart, ek's by Body Culture. Ons ek uit by die deur. Ry Body Culture toe. Die vriendelikste staf is altyd daar, so ek regtig baie lekker om toe te gaan. Tyd vir die skaal, klim op die skaal en ek sien ek sies 128. Gou 'n bietjie swem julle en ek sukkel altyd met die flip en nou swem kappies. En is lekker om die water is reg lekker gewees. Gou stort en dan weer terug by die huis om skoon te maak, skottelgoed te was en huis skoon te maak net voordat ek begin werk by Kobay Vetmooi. Dit is altyd baie belangrik om seker te maak die huis is mooi skoon want ons weet Satan floreer in 'n vuil huis. Skottelgoed klaar. Moeg klaar gemop, sy kamer skoon, bed opmaak. En dan is dit tyd om te begin met Kobay Vetmooi se goedjies. Net voor dit, moet ek eers 'n waterbreke gevat. Dan se besig om pot gooi en verwerking van die audio's van die pot gooi te doen. En dan kyk ek ook na 'n paar van my sosiale media rekeninge, Telegram, kyk wat op die bank aangaan, drink nog water, nog pot gooi, 'n bietjie klavier.